As ons nou na nummer 5 kan gaan kyk, vra hulle vir jou, bereken die elektrostatiese krag. Right? Wat twee puntladings van plus 7 nanokoulom en minus 5 nanokoulom onderscheidelijk op mekaar het. Nou, as ons na daardie twee gaan kyk, weet ons onmiddellik, nou het ons werklike koulons. So daarom moet ons onthou, as ons ons formule gebruik om die constante K in te sit. Hulle sê dat hierdie twee ladings ook 20 mm van mekaar af is. So in die eerste plek moet ek vir K gaan insit het, 9 mal 10 tot die mag 9. Dan moet ek onthou dat ek 7 nanokoulom moet gaan omsit. So nano beteken, hy word gemaal met 10 tot die mag min 9. En die minus 5 moet ek onthou om die minus uit te los en dan net te gaan maal met 10 tot die mag min 9, want dis weer eens 'n nanokoulom. En onder die lyn moet ek die 20 mm omskakel na meter deur dit of te deel met 1000 of te maal met 10 tot die mag min 3. En moet dan nie van die kwadraat vergeet nie. Wanneer ons hierdie gaan met mekaar gaan deel, kry ons 7,88. Hierdie is nie reg benader soos hulle om daar gedoen het nie. Ons benader moes altyd in wetenskap tot twee getalle na die komma. So 7,88 maal 10 tot die mag min 4 newton. En onthou, hy is aantrekkend. Waarom aantrekkend? Want ons het 'n negatiewe en 'n positiewe lading gehad. As ons na nommer 6 gaan kyk, sê hulle jy twee sfere, hulle het ladings van plus 12 picocoulom en minus 2 nanokoulom. Hulle oefen 'n krag op mekaar uit en die afstand tussen hulle is 15 mm. Bereken die elektrostatiese krag. Reg? Weereens het ek gewone getalle en daarom moet ek vir K gaan insit. As ek nou gaan kyk na hierdie formule, dan sal ek sien, ek het K wat 9 mal 10 tot die mag 9 is. Ek het die 12 picocoulom, pico, so ek moet hom gaan maal met 10 tot die mag, min 12. Dan het ek die minus 2 nanokoulom, ek los die minus eers en ek gebruik net vir 2, nano word maal 10 tot die mag, min 9. En dan het ek onder die lyn 15 mm wat ek na meter te vat, deur dit te maal met 10 tot die mag, min 3. En moenie vergeet van die kwadraat nie. As ek hierdie gaan uitwerk, kry ek 9,6 maal 10 tot die mag, min 7. En dis Newton en ons gaan sê aantrekkend weer eens, want dit was 'n positiewe en 'n negatiewe lading. By 6.2 vra hulle of hierdie elektrostatiese krag afstotend of aantrekkend is en ons het sê aantrekkend en die rede was dit is teenoorgestelde ladings trek mekaar aan. As ons na nommer 7 gaan kyk, dan sien ons die elektrostatiese krag tussen twee identiese puntladings is 6,44 maal 10 tot die mag min 3 newton. Die afstand tussen die twee ladings is hierdie keer 2 sentimeter. En nou vra hulle vir jou nie om die krag te gaan bereken nie, maar hierdie keer wil hulle hê jy moet die grootte van die puntladings gaan uitwerk. 'N Belangrike ding hier is om op te let dat dit twee identiese puntladings is. Anders gaan jy maar sukkel om hom uit te werk. Goed, ons gebruik ons gewone formule. Dan gaan ons daardie 6,44 insit in die plek van F. Verder gaan ons vir K gebruik, soos altyd, 9 mal 10 tot die mag 9. En omdat die twee puntladings identies is, kan ons gaan sê dat ons hulle gaan vervang met Q kwadraat. En onder die lyn moet ons 2 sentimeter gaan omsit na millimeter toe, ag na meter toe, en daarom is dit 2 mal 10 tot die mag min 2. En laastens moet jy nie vergeet om die kwadraat te gebruik nie. Wanneer ons hierdie antwoord gaan kry, kry ons egter 'n antwoord waar ons Q dan alleen laat en
I word dan 2,86 mal 10 tot die mag min 16. Maar dit was kie kwadraat. So wanneer ek dan net vir kie wil hee, moet ek die vierkantswortel van hierdie getal gaan uitwerk. En dit gee dan vir my 1,6 mal 10 tot die mag min 8 koulo. Ons gaan nie hier sê, aantrekkend of afstotend nie, want dis nie 'n krag nie. Dit is 'n lading. As ons na nummer 8 kyk, dan sê hulle vir jou die elektrostatiese krag tussen twee gelade sfere met onderskeie ladings van plus 3 microcoulomb en minus 4 picocoulomb op mekaar uitoefen is 2,4 mal 10 tot die mag min 3 newton. En nou wil hulle weet hoe ver is hierdie twee sfere van mekaar af. En hulle wil die antwoord ook nog in millimeter hê. Reg, in die eerste plek weet ons moet ons formule gebruik met K in. Ons het vir F, hy is 2,4 mal 10 tot die mag min 3. Dan het ons vir K wat 9 mal 10 tot die mag 9 is. Dan moet ons onthou om 3 microcoulomb om te sit, en daarom word hy 3 mal 10 tot die mag min 6. Dan moet ons onthou om die minus van 4 picocoulomb uit te laat en net in te sit 4 mal 10 tot die mag min 12 om die pico te vervang. En laastens gaan ons vir R dan net die afstand R kwadraat hou. Wanneer ek dus vir R kwadraat wil hê, gaan ek hom alleen hou. Nou, hoe kry ek hom alleen? Deur hierdie twee net met mekaar te ruil. So jy gaan dit wat links staan en dit wat regs staan net met mekaar ruil. So dan het ek vir R kwadraat aan my linkerkant. Wanneer ek nou my som verder gaan uitwerk, sal ek sien dat ek gaan uitkom by 'n antwoord. Wanneer ek hierdie antwoord kry van 4,5 mal 10 tot die mag min 5, moet ek net egter onthou dat dit die kwadraatse antwoord is. En daarom moet ek die vierkantswortel daarvan kry om vir R alleen te kry in plaas van R kwadraat. En dit gee dan vir my 6,71 mal 10 tot die mag min 3 meter. En wanneer ons daarna gaan kyk, dan sal dit vir ons in millimeter net 6,71 millimeter gee. As ons dan nummer 9 kyk, sê hulle, ons het twee klein geïsoleerde metaalsfere. Hulle word so geplaas dat die afstotingskrag tussen dit 2,56 mal 10 tot die mag min 6 is. So ons weet, dis die krag. En dis 'n afstotingskrag wat vir ons sê dat hierdie twee ladings dieselfde is, het sy positief of negatief. Die lading op A is 1,6 mal 10 tot die mag min 10 koulomb en op B is dit 16 nanokoulomb. Nou vra hulle vir jou, wat is die afstand tussen A en B? En hulle wil die afstand in sentimeter hê. Reg, ons het dus die krag en ons kan hom daar gaan invul in die plek van F. Ons het die konstante, ons kan 1,6 mal 10 tot die mag min 10 gaan invul, dan kan ons ook 16, en onthou nanokoulomb word dan mal 10 tot die mag min 9. En laastens moet ons weer vir R kwadraat onder gaan hê. So, wanneer ek wil gaan en vir R kwadraat wil gaan uitwerk, moet ek hierdie twee met mekaar gaan ruil. Dan kan ek na my formule gaan kyk en ek kan hom gaan bereken. Die antwoord wat ek kry is 9 mal 10 tot die mag min 9, maar onthou ons met die vierkantswortel daarvan uitwerk om die kwadraat weg te vat. Die antwoord is dus 9,49 mal 10 tot die mag min 2 meter. Om hom in sentimeter te kry, kan ek net mal 10 tot die mag min 2 wegvat en dis 9,49 sentimeter. Hierdie is maar slegs vir oefening.
Hulle sal nooit in die examen sommer vir jou vra om die antwoord in sentimeter of millimeter te gee nie. Dan kyk ons na nommer 10. Ons het twee ladings, die een is plus 2,6 microcoulomb en die ander ene is plus 1,09 microcoulomb. Hulle is dus al twee positief, so hulle sal afstotend wees. Hulle is 'n afstand van 2,3 sentimeter van mekaar af. Onthou om dit na meter toe om te sit. Eerstens vra hulle bereken die elektrostatiese krag tussen die ladings. Raf, ons moet vir F gaan bereken. Ons kan vir K insit. Ons kan die twee ladings insit. Onthou net om die microcoulomb te gaan omskakel in beide gevalle. So in beide gevalle gaan ons minus 10 tot die mag minus 6 insit. Dan moet ons ook onthou om die 2,3 sentimeter om te skakel na meter toe. Dit wil sê 10 tot die mag min 2. En dan moet ons nie vergeet om dit te kwadreer nie. Die antwoord hiervan geef my 48,22 newton en onthou, omdat albei positief is, is dit afstotend van aard. 10.2 sê, die ladings word nou verskuif, sodat dit aan mekaar raak. En nou wil hulle weet, wat is die lading van die stelsel? So bietjie graad 10 werk. So wat ons moet doen is, ons moet die twee ladings vat en dit net by mekaar tel. En dit gee dan vir my die lading van die hele stelsel. So dit wil sê, dit is plus 3,69 microcoulomb. Of as jy gesê 3,69 maal 10 tot die mag min 6 coulomb, sal dit ook reg wees. By 10.3 vra hulle nou vir jou, indien die stelsel geaard word, hoeveel elektrone sal uit die stelsel uitvloei? Nou, ek weet nie of julle dit kan onthou nie, maar om die verskil in elektrone uit te werk, gaan kyk 'n mens na wat was die lading nadat dit geaard is, en dan trek jy die lading van die 2 af. So, dit wat ons het, gaan minus 3,69 microcoulomb wees. Om dan ons aantal elektrone te kry, moet ons hierdie totale lading vat en ons gaan deel dit dan met die hoeveelheid wat 'n mens gebruik, wat die lading is vir 1 elektron. En dit is mos nou weer minus 1,6 maal 10 tot die mag min 19. Ook 'n konstante wat op jou inligtingblad se tabel is. En as ons dit kry, kry ons 2,31 maal 10 tot die mag 13 elektrone wat bygekry is, want hy het meer negatief geraak. Dan vra hulle by 10.4. Die ladings word weer eens verskuif totdat dit geaard word en word teruggeplaas op die oorspronklike posisies. En hulle wil nou weet wat die lading op elke voorwerp nou is. So, ons het dieselfde lading en hy word nou net deur 2 gedeel, want hulle is weer geskei. En dit wil dus vir my sê, ons het 'n plus 1,85 microcoulomb lading op elk. By 10.5 vra hulle bereken hoeveel elektrone het van die een na die ander gevloei. Nou, jy kan nou of gaan werk met lading 1 of met lading 2. So, wanneer ons gaan kyk, gaan ons sê die verskil in lading is die lading aan die einde, herken jy, finale, minus die lading aan die begin, initial. So, wat was die lading aan die einde? Dit was plus 1,845. Wat was hy aan die begin? Hy was plus 2,6. So, as jy die twee van mekaar aftrek, kry jy 'n antwoord van minus 0,75 microcoulomb. Die ander ene sal vir jou presies dieselfde gee, jy gaan net 'n positiewe antwoord kry. En nou moet jy gaan en jy moet dit gaan deel deur minus 1,6 maal 10 tot die mag min 19.
Raf, en dit gee vir ons 4,69 mal 10 tot die mag 12 elektrone, wat van die een na die ander oorgevloei het. Ons is by nummer 11, en ons het twee ladings, Q1 en Q2, en hulle is een afstand R uit mekaar uit. Hulle oefen een aantrekkingskracht van F op mekaar uit. En hulle vra, wat sal die nieuwe kracht in termen van E wees, as die afstand R 3 keer groter word? Nou, al wat ons moet gaan doen is, ons moet 3 gaan onderin sit by 1 op R kwadraat. So, dit is 3 se kwadraat, en 3 se kwadraat is 9. Dit beteken dus, dat die kracht 9de sal word van wat hy was, of dus 9 keer kleiner sal word. Nou vra hulle, wat sal die nieuwe kracht in termen van E wees, as elke lading verdubbel? Wie vat hom terug? En, jy gaan sê, as ek Q1 2 maak, en Q2 2 maak, dan sal dit 2 maal 2 wees, en die nieuwe kracht sal dus 4 E word, so 4 keer wat E was. En nou vra hulle by 11.3, wat sal die kracht in termen van E wees, as een van die ladings se teken verander, sonder dat die grootte van die lading verander. Dit sal precies dieselfde wees, met die enigste verskil, dat die lading verander na negatief of na die teenoorgestelde lading. Nummer 12 vra hulle vir jou, wat sal die krag, in terme van E wees, indien een van die lading se teken verander, sonder dat die grootte van die lading verander. So, as ons die kracht vat, en hulle gee vir jou die kracht F, en ons gaan maak hierdie twee ladings, Q kwadraat, dan kan ons gaan, en ons kan Q kwadraat vat, en ons moet dan net die vierkantswortel van hierdie twee gaan uitwerk, om uit te kom by die antwoord, wat jy dan gaan kry. By nummer 13 sê hulle vir jou, jy het twee voorwerpe, hulle het die ladings van 2Q en 3Q. Die afstotingskracht tussen die ladings is 4,56 mal 10 tot die mag min 5 newton en is op 'n afstand van 40 mikrometer uit mekaar uit. En nou wil hulle weet, wat is die grootte van elke lading? So ons kan vir F gaan invul, as 4,56 mal 10 tot die mag min 5. Ons kan ook nou vir A gaan invul, want ons het getalle, wat 9 mal 10 tot die mag 9 is. En nou gaan ons die getalle 2 en 3 gebruik vir 2 en 3 kie vir die twee ladings. En onthou nou om die 40 mikrometer te gaan maal met min maal 10 tot die mag min 6, en moenie van die kwadraat vergeet nie. Wanneer ek hierdie gaan uitwerk, kry ek dat Q kwadraat dan 1,35 maal 10 tot die mag minus 24 is. Maar, nou moet ek elk een van hulle kry, en daarom gaan ek die vierkantswortel van hulle uitwerk. En ek kry 1,16 maal 10 tot die mag min 12. En daarom sal hierdie twee ladings dan, die een wat 2Q was, gaan ek dan 1,16 maal 10 tot die mag min 12 maal met 2. En die een van 3Q sal ek dan 1,16 maal 10 tot die mag min 12 gaan maal met 3. En dit gee dan vir my die grootte van die twee ladings.